Welkom by vanmiddag se vragmotor geselsie. Ons praat vanmiddag bietjie die afgelope ZAR Boervolk kampnaweek wat gehou is op Warmbad. En vir die van julle wat dit gemis het, maak seker jy mis nie die volgende een nie. Ons sal weldra die datums uitgee. Vir die wat daar was, ek seker julle het dit redelik geniet en dat dit baie leersaam was. 'N Paar goed wat bespreek is. Ons is besig met 'n klomp dokumentasie. Vir die van julle wat daar was, het gehoor dat daar so om by amper 140 nuwe dokumente waarmee ons besig is om ons soewereiniteit beter te bevestig. 'N Paar hofsake waarmee ons besig is. Soos julle weet, daai eerste een is net so onder 'n biljoen rand waarmee ons besig is en een van ons ZAR nasionale wat dit oorsaaklik dryf. En ja, kom ons kyk wat lewer dit op. En dan die ander ding, daar is een van ons boervolklede wat toestemming het om ons nommerplaatjurisdiksie te toets. Hy doen dit wel in sy eie persoonlike hoedanigheid en dit is 'n toets wat ons hardloop om te kyk hoe ver kan ons met hierdie ding kom en waar is die skuiwergate van wat ons nog nie weet nie. So, maar baie indrukwekkend as jy kyk wat daar al vermag is en die inligting wat daar buite beskikbaar is. Vir die van julle wat dalk nie weet nie, enigiets wat jy registreer, teken jy die eienaarskap weg. Jy is nie meer die titelhouer daarvan nie. Jy het net die gebruiksreg daarvan. So hierdie hele ding gaan oor om ons soewereiniteit beter uit te bou. Ons vra nie vir toestemming nie. Ons het nie toestemming nodig nie. Hierdie is 'n eenvoudige proses, wel 'n baie langdradige dokumentasieproses waardeur jy eerstens jouself moet ontvoog. As jy nie ontvoog is nie, dan staan jy nog in die korporatiewe wêreld onder die statutêre wetgewing en sodra ons al hierdie goed beter uitgepleis het, sal ons dit eenvoudig maak vir almal om dit ook te kan doen. Maar daar is 'n hele toetsfase wat gehardloop moet word. Ons gee dit nog so 8 maande omtrent wat ons gaan kyk. En natuurlik daar moet 'n stelsel wees wat daaraan gekoppel is. So dis nie net so eenvoudig om net 'n nommerplaat op jou voertuig te klap nie. Daar moet 'n gedokumenteerde proses agter dit alles wees om dit wel geldig te maak. So hou gerus daai spasie dop, ons is besig daarmee. En dit word op eie risiko gedoen. Ons betrek nie enigiemand daarby nie. En as jy die hele ding verstaan, dit moet so eenvoudig wees dat jy die vrymoedigheid het om jou vrou in 'n voertuig te kan sit en dat sy reis waar sy wil en sy moenie gepla word nie. So daar's 'n klomp dokumente wat nog ingedien moet word rondom dit. Ons is besig om die speelveld te toets om te kyk waar gaan ons uitkom met dit. Ja, lekker pret gehad, lekker gereën daar waar ons was. Gelukkig het ons redelik onder dak gestaan. Ons kon lekker almal saam braai. En as jy nog nie by so 'n kampnaweek was nie, kom ontmoet gerus die mans en vrouens wat eensdenkend is, wat soos jy dink en soos jy praat, en kom leer gerus dat daar nog baie kundigheid onder ons volk se mense is en raak deel daarvan. So, kyk gerus uit vir die volgende ene, sal julle dit weldra laat weet. Seën vrede.